Ons is veronderstel om ons lewenspad saam met God te loop. En om saam met God te stap beteken hy is saam met ons en ons moet in sy ritme bly. En daarom het ons die Heilige Gees nodig, sodat ons kan beweeg wanneer hy beweeg en om stil te wees wanneer hy wil hê ons moet stil wees. Dit vra ons om aktiewelik die leiding van die Heilige Gees in ons daaglikse lewe toe te laat. Galasiërs 5 vers 25 leer ons, as ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Die Gees wag nie vir ons om vasgevang te bly in ons versoekings, in ons sondes, in ons omstandighede nie. Wanneer ons voel ons wil ontplof en woede probeer oorneem, moet ons na sagmoedigheid toe gaan deur die leiding van die Heilige Gees. Wanneer skuldgevoelens oor ons verlede ons wil vasvang, herinner die Heilige Gees ons aan die genade van die Here en hoe God ons vergewe het en hoe Jesus sy werk volbring het. Wanneer twyfel insluip, dan help die Heilige Gees ons om weer op God te vertrou en om ons te vernuwe. En ek het dit vandag in my eie lewe ervaar, toe twyfel beginne insluip, hoe daar skielik net 'n kalmte en 'n vrede in my hart begin posvat het. Jesaja 30 vers 21 sê vir ons, en jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop, wanneer julle na regs of na links wil gaan. Die Heilige Gees stap saam met ons en God weet wat voor ons lê. God weet wat die regte pad is en ons moet op daai leiding staat maak. Die Heilige Gees stap vooruit en kyk na ons met liefde. Hy moedig ons aan om in die pas vol te hou wat God wil hê ons moet loop. Hy sal ons nie laat struikel nie, hy sal ons nie laat agterbly nie, maar ons moet kies om God se rigting te volg en ons moet luister na die kalmte van die Heilige Gees. Psalm 143 vers 10 sê, leer my om u wil te doen, want u is my God. Laat u goeie gees my lei in 'n gelyk land. Wanneer jy voel dat jy gaan struikel, wanneer jy voel dat dinge te veel raak, wanneer jy nie weet in watter rigting om te gaan nie, sien die Heilige Gees voor jou. Sien hoe God gereed is om jou in 'n nuwe rigting te lei. En dan is die belangrike ding om 'n stap van geloof te neem, want daar is niks beter as om jou lewenspad saam met God te stap nie. Daar is niks beter om God 100% in jou lewe te hê nie. En hoe meer jy op die Heilige Gees staat maak, hoe meer jy bid en hoe meer jy afsonder, hoe nader kom jy aan God en hoe meer besef jy hoeveel liefde God vir jou het. Hemelse Vader, ons bid vanmôre dat U ons sal help om in pas te bly met die Heilige Gees. Help ons om weg te draai van sonde. Help ons om weg te draai van verkeerde besluite. Help ons om totaal en al oor te gee aan die leiding van die Heilige Gees en help ons om in elke omstandighede kalm te bly, al werk dinge nie uit soos ons wil hê nie. Here, ons kom vra vanmôre vir U om absoluut oor te neem in ons lewens en om hierdie pad saam met ons te loop, Here, sodat ons suksesvol sal wees en sodat ons die doel hier op aarde sal bereik wat U vir ons beplan het. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Vir gebed en berading, WhatsApp 0614810425.